dit en dat en wat daar fok nog, episode 75. En hierdie ene gaan ek 'n bietjie gesels oor die pestilensie, oor energie, die EU, die geslagding, die ietsie oor die groengoed en die global revolution en ons hier 'n interessante dingetjie oor Ruslnd en natuurlik 'n paar goed oor die zatsies en waarop wat jou sal eintlik met heimwee verval. Maar nou ja, dis soos dit is. Dis 'n moeilike week gewees vir my. Ek was mos in die tronk gewees op hierdie kanaal en 'n bietjie van my rekords en goed het nou, jy weet van die goedjies wat ek bymekaar gemaak het toe nou maar verouder. Nou was nogal interessante goed wat ek graag met julle sou wou deel, maar nou ja, dis nou maar soos dit is, jy weet. Jy niets wag vir niks. En ek gaan 'n bietjie meer van hierdie nuusflitsse van my doen. En gaan ook 'n bietjie meer van die enkel onderwerp goed doen. Weer daai warafok moments. En ja, ek wil vir almal wat my ondersteun, daai sê baie dankie, ek waardeer dit en dankie vir die boodskappe wat ek kry. En ek kry nogal interessante inligting by mense wat vir my aanstuur. En ja, die dinge is aan die gang. Hier in ons land lyk dit maar woes oor en ek bly maar by my standpunt. Hierdie load shedding gaan die ANC plat trek. Ek weet net nie wie gaan wat doen by hulle nie, maar ek is vas oortuig van ons enigste werklike uitkoms is hierdie republiek moet opbreek. Hy moet opbreek in stukke en that's it. Ek het nou 'n interessante dingetjie gelees so 'n dag terug. Klink asof die Zulu koningshuis lus is vir onafhanklik raak vir Zululand. Dit sal 'n goeie ding wees. Dit sal die begin wees. Maar nou ja, kom ons begin. Soos gewoonlik, ek het nou weer 'n foto hierso. Hierdie foto, as jy nou mooi na hom kyk, in 'n salon sal hy ingeskryf word onder portrette. Maar baie keer is daar 'n troeteldier afdeling. Ek persoonlik, dis 'n baie mooi foto, dis 'n mooi meisie, die beligting is baie goed gedoen, ek hou van 'n square crop, julle weet dit nou al teen hierdie tyd. Maar ek is 'n ou wat altyd bietjie skepties is vir foto's met troeteldiere. Want die troeteldiere, daar is van die beoordelaars wat geneig is om die foto's met die troeteldiere te bevoordeel. Hierdie is 'n goeie shot, want dit is nie vir my 'n uitstaande skoot nie. So, as ek hom nou maar 'n punt moet gee, sal ek hom so 7 uit 10 gee. Nou ja, dis maar soos ek is. Dit is nou ek, en dit is met fotografie is dit so. Daai beoordelaars uitsprake is maar altyd subjektief hoor. Jy probeer objektief wees, maar jy kan nie. Soos 'n Engelse spreekwoord wat sê, beauty is in the eye of the beholder. En dan kom ons by hierdie interessante ding. Nou hierdie naam van hierdie plek, yes, ek sal my best try, maar hel. Spaso Efmiwef Monastery in Zuzdal, of Zuzdai. Zuzdai is a town northeast of Moscow, Russia. It's part of the Golden Ring cluster of ancient towns. En ek het hierdie nou maar net ingesit, net om die bewys, dat was baie dinge van Ruslnd wat ons nie regtig weet nie. Ek wil 'n paar skyfies wys, sit maar terug en geniet dit. Ek moet sê, dit sal seker nice wees om daar op daai plek te kon gewees het hoor. En dan kom ons by die pestilensie. Die pestilensie is net griep. They lied about it to vaccinate you. Kyk na daai grafiek. Daar vra daai ou. En waar is die griep heen? En daar kom allerhande goed deesdae uit hoor. Dan hierdie is nou nogal 'n hartseer ding gewees.
dink die ouens van my generasie sal vir Raquel onthou. En sy was daarom baie mooi vrou gewees hoor. En sy is nou goed 2 dae terug. Sy is skielik dood. Ek gaan nie bespekkel oor dit nie, maar as ek hierdie skielik dood hoor, dan staan my hare regop. En dan kom ons by energie. Tough lessons. School forced to fire teachers and staff after energy bills soared more than 300%. Nou ja, dit is nou maar die negatiewe dinge, en dit is nou in Engeland hierdie, en ek wonder ek myself, jy weet, daai tyd toe die oorlog begin het, en hulle met al hulle sanksies begin het, was hulle bekke donders groot, en daai Bojo die clown met ewe breë bobbers en die mekaar kuif, daar staan en verduidelik, hulle voer maar net 2% van hulle energie in van Ruslnd af. Maar as ek kyk hoe hulle ekonomie mekaar donder en alles daar uit mekaar uitval, dan is dit duidelik die bliksem het gelieg hoor. Ons daar hierdie van Lukashenko. En dis iets waaraan die mense moet aandag skenk. Europe should unite with Russia. The Belarusian president gave some advice to European leaders on Thursday, saying the best option for Europeans is to unite with Russia. Here are resources. There is advanced technology. The Americans and Chinese would envy this alliance. If they were to do so, there would be 3 powerful points on which our planet would be held. The USA, China, and the European continent together with Russia, the Eurasian one, he explained. Perhaps a 4th point would have formed around India, or India and others would have joined these points. It would be worthwhile for the planet, he added. En ek stem 100% met hom saam. My opinie is eenvoudig net dit. Daar's geen manier wat Europese mense hulle lewensstandaard kan handhaaf sonder Russiese gas nie. En dan is daar's 'n verskriklike klomp grondstowwe wat hulle uit Ruslnd uitgekry het, wat hulle industrie aan die loop gehou het, wat ons nie eintlik van weet nie, en dinge soos titanium en daar's baie goed. Maar die groot ding is die energie. Hulle betaal nou 6 tot 7 keer meer vir hulle energie. En wie word bevoordeel? Daai bliksems van Amerika. Nou hierdie was nogal 'n interessante ding wat ek gesien het. Modern men have to work 5 times harder than their grandfathers did, for women 20 times worse than what their grandmothers were. It's called hoeflation, and it's destroying Western men's desires to be providers and protectors. Dis iets om oor te dink, man. En dan hierdie volgende is vir my uitstekende nuus. US state bans gender surgery for minors. South Dakota Governor Goewerneur has signed a state law to ban medical centers from performing gender-altering surgery and hormonal treatments on minors. With this legislation, we are protecting kids from harmful permanent medical procedures. Noem said in the statement, I will always stand up for the next generation of South Dakotans. LGBT advocacy groups hit back, with one claiming that politicians are intruding into the private medical decisions best left to transgender young people and their families. En ek sê nou vir daai advocacy groep, hulle fucking moere. Sy om te sê die politici meng in, die politici beskerm hulle teen hierdie geestesversteurde fucking goed, wat kinders se lewens verwoes. Ja, laat ek afklim van dit af. Nou hierdie is vir my 'n ding wat na my hart is. En julle onthou, my jong dae kan ek onthou hoe die manne vir die girls gevleit het op straat en so. En ek het dit met my eie oë gesien, as daai manne vleit, hoe daai poppie, hy koppie so gooi en hy stap hier raak sommer net meer wakker en so voort. En die feministe het dit alles fucking verongeluk. En die vrouens ly skade. Die vrouens is benadeel. To whistle was a compliment for women once upon a time. Hoe verlang ek nie na daai dae nie. En dan hierdie, Nicaragua leader calls out Weste's nuclear hypocrisy. En mense moet maar kennis neem hoor. Nicaraguan leader Daniel Ortega asked, what authority
Western powers have to want to prohibit Iran if it wants to make atomic bombs, during a meeting with the Iranian foreign minister, adding the Yankees were the greatest criminals for using them in World War II, while stating his nation was not a lover of the atomic weapons. In a video recording of the session, he said the US has no right to decide which countries should be allowed to hold them. En ek stem 100% met hom saam. Die Amerikaners is besig om my gat vol te maak. Ek wil eintlik niks meer van hulle kak hoor nie. Hulle is 'n klomp terduivels. En hulle wil voorskryf vir die hele wêreld. Hulle wil alles net fucking voorskryf. Elke land moet doen soos hulle sê of daai land word gebom. Maar die tye verander. Die res van die wêreld is besig om teen hulle te draai. En hulle het dit self veroorsaak. Ek dink nie die Amerikaners besef dat in sekere dele van die wêreld haat die mense Amerikaners. Kyk nou weer die kak wat hulle in Syrië aangevang het om daai sanksies. Hulle wil nie daai sanksies lig nie. En as gevolg van die sanksies kan daar nie die genoegsame hulp in Syrië inkom nie. En die ergste van alles, terwyl daai chaos in daai land is en daai tragedie in Aleppo afspeel, steel die bliksems nog steeds die Syriese olie en graan. Nou kom ons by die green goed en ek het hierdie nou maar net ingesit vir die interessantheid, want ek was nogal verbaas. These folks are significantly more dangerous than a couple degrees of warming by the end of the century. En dan het hy nou hier 'n klomp foto's hierso van die mense wat hy sê is gevaarlik. En tot my verbasing, daar sit daai fucking Nick Headley, breë bors. Yes, daai ou. Ek vat hom baie aan op Twitter hoor. En die volgende is nou wel interessant. In North Carolina, bees produce purple honey. It is the only place on earth that it is known to occur. En daar is baie mense wat allerlei stories daaroor gee, maar blykbaar is daar 'n spesifieke plant, ek het net die plant se naam vergeet, wat daar is, 'n spesifieke blom ding, wat hierdie persheuning maak. En that's it. Baie ouens wou sê, ja, dit kom van jacaranda self, en die wat allerlei stories, maar dit is blykbaar net daai tipe plant. Die enigste plant wat die persheuning veroorsaak. Dan kom ons by hierdie, en dit is baie toepaslik in Suid-Afrika. How to kill a nation. Destroying any nation does not require the use of atomic bombs or use of long-range missiles. It only requires lowering the quality of education and allowing cheating in examinations. 1. Patients die at the hands of such doctors. 2. Buildings collapse at the hands of such engineers. 3. Money is lost at the hands of such economists and accountants. 4. Humanity dies at the hands of such religious scholars. 5. Justice is lost at the hands of such justice. The collapse of education is the collapse of a nation. En dit is presies wat hierdie fucking ANC in Suid-Afrika gedoen het. Onderwysstelsel verongeluk. En dan is hier nou maar net 'n prentjie van die Zatsies. Hierdie is nou onlangs by 'n begrafnis in Kiev. En kyk daai helmets. En kyk daai embleme op daai manne. Dis mos Zatsies daai boys. En hier is nog 'n optog wat gehou is. Kyk daai saluut. En kyk hierdie dode skedel op hierdie t-shirts. Dis Zatsies. En daar is mense wat daai Oekraïne basies ontbyt. En dan daai Zatsie bekruiper van my. Hy dink hierdie ouens is helde. En dan kom ons by Medvedev. Ukraine will burn if it strikes Crimea. Washington's decision to supply Ukraine with longer-range missiles and allow Kiev to use them at will can only lead to further escalation. Former Russian President Dmitry Medvedev said on Saturday. He added, the US does not want the Ukraine conflict to end. In an interview with Russian journalist Nadana Frykson, Medvedev denied that Ukrainian strikes against the Crimean Peninsula would force Moscow to sit at the negotiation table. The result will be exactly the contrary. There would be no talks in such a case. There would only be retaliatory strikes. Medvedev insisted that if Washington wanted peace in Ukraine, it could urge Kiev to talk with Moscow.
but the US President Joe Biden's administration and hawks in Congress are simply not interested nie. En dis die waarheid hoor. En veral nou ek nou gehoor het en gelees het dat hulle het blykbaar een van die Oekraïense soldate wat gevang is daar in die Donbass het gesê dat hulle het geen beheer oor die teikens wat daai HIMARS goed gaan nie. Daai teikens word deur die Amerikaners ingevoer en hulle druk maar net die knoppies. So in werklikheid is dit die Amerikaners wat die burgerlikes en die hospitale en skole en markplekke in die Donbass in Donetsk stad skiet. So dis die Amerikaners wat die war criminals is. En dan is daar hierdie interessante stukkie. Soldiers of the Ukrainian armed forces who arrived in Germany for military training asked for political asylum. Dis die Financial Times wat dit berig het. Nogal interessant. En dan kom ons in Suid-Afrika. Copper cable theft will bring South Africa to its knees in 2023. Best you be prepared. En dit is die waarheid en jy kan nie dit nou sien hoe dit gedoen word. En ek weet nie hoe dit bliksem gaan hierdie regering het gestop kry met ons polisie, maar kan nie. Ek denk, check die video wat rondgeloop het, hulle steel die fucking kabels rondom die poliestasie uit. Vir dae grou hulle daar, die kop sien hulle en doen niks. En dan kry ons nou hierdie, kyk hoe verswelg Bloemfontein in die vullis. Apparently this is Bloemfontein. What level of low and filth can a place sink to? Is there no pride left? Who is really responsible here? En daar baie swartes wat ook oor dit praat hoor. Dan kry ons nou hierdie sirkus in Gauteng, die 3 Stooges, hulle Sophie en daai komiek wat nou die burgemeester is en dan die speaker. Large parts of Joburg without water. Has our temporary mayor left for Palestine or is he just busy filling a pothole? Ja, Johannesburg is in die kak boys. En dan kyk nou hierso nog 'n foto van Bloemfontein. Ek het in Bloemfontein gebly in die 70's. Dit was 'n pragtige stad. Onthou julle nog, hulle het die Russiese stad genoem. En dan is nou hierdie South Africa, street justice. Residents dealing with criminals stealing electrical cables. En ek het daai video, hier is maar net 'n skermskoot. Ek het daai video gekyk, boys. Yes, hulle daai manne gemoer hoor. Iets verskrikliks. Die video loop omtrent 3 minute, maar hulle sla daai perde al die kante toe uitmekaar uit hoor, sonder genade. En ek het nie 'n probleem daarmee nie. Ek het al vir julle gesê, ek het 'n staatsreg dosent op tikkies gehad wat gesê het, daar's 'n groot probleem met gepepelreg. As gepepelreg eers posvat in 'n gemeenskap, kan dit tot 3 geslagte vat om dit uit te kry. En dit is waar ons nou is. Want die polisie en die regstelsel doen nie sy ding nie. En dan kom ons by hierdie, en hierdie, kyk julle, hier is die, jy kan sien wie is die ou wat dit op Twitter gesit het, jy kan op sy profiel gaan opsoek en hierdie ding gaan opsoek en sê die kommentare sien wat in daai thread was. Fotos. Apparently this was Pietermaritzburg in the 1960s and 70s. Who can confirm this for me? Any credible person who can vouch for Kaya Mawelasa, who made these claims? If this is true, I'm speechless, truly speechless. Die manne, die swartes wat gepost het, dit was en my bek het oopgehang, en het hel so lang kry, en hulle het foto's gepost. En daar is baie swartes wat gesê het, ja, hulle het daar gewerk in die 60s en die 70s, hulle pa daar gewerk, hulle ken daai stad, en hulle het vertel hoe skoon stad was dit, hoe mooi stad was dit en alles. En vandag is dit 'n vullis hoop hoor. Nou ja, kom ons nou by daai ware fok moment, en jy moet my hierna kyk, en dan dink daaroor, want dit is die waarheid en die realiteit. Farming in Rhodesia, farming in Zimbabwe. Ek weet nie hoekom kan hierdie swartes nie dit in hulle. Ek het altyd gesê, Suid-Afrika kon 'n moersig sterk, kon die mag van Afrika kontinent, as hierdie fucking ANC nie met sy rasisme kap begin nie. Maar vir dit gaan hulle gaan betaal vir dit.
hulle eie mense gaan hulle laat betaal vir dit. Nou ja, so julle kan sien, is weer donker hier by my. Ja, dit is maar load shedding. In any case, baie dankie vir die ondersteuning. Klap aan met 'n like en 'n subscribe en share die ding. Ek waardeer elke stukkie ondersteuning wat ek kry. Lekker aan.